Welkom bij nog een episode van ons Woensdag Woord en dankie dat jij ook weer vandaag saamkuier. Een van die eerste dingen wat dokters doen wanneer een babiekie geboren wordt, is om die baba op die maase bors neer te leggen. En een van die redes waarom hulle dit doen is omdat hulle weet dat daar geweldige kracht in aanraking is. Nou, studies het getoon dat die gereelde aanraking van babiekies lei onder andere tot beter absorbering van voedingsstoffen in hulle lichame, verbeterde breinfunctie, minder ongemak en stress en selfs een beter immuunsysteem. En kyk ook maar hoe reageer die kleinste babiekies op aanraking. Hulle sal dadelijk hulle gesiggies instinctief draai na die kant waar een wang gestreel word, of hulle armpies uitstrek om vastgehou te word deur een liefdevolle ouer. Van die vroegste tye af word aanraking ook ingespan in medisyne. Vandaag nog vind ons helende praktijken in lande soos Indië en China wat masserings inspan vir sekere kwale. Die Griekse god van genesing en medisyne, sy naam was Asclepius, en hy het onder andere mense genees deur aan hulle te raak. En interessant, ook die woord chirurg wat ons goed ken, sy oorspronkelijke vorm beteken letterlijk iemand wat met die hand gezond maak. Aanraking beskryf die skrywer Gary Chapman in sy bekende boek oor die liefde, ook as een van die bekende 5 liefdestale wat iemand meer gekoester laat voel in een verhouding. Nou, aanraking het natuurlijk ook baie te maken met die vel, die mense grootste en mees sensitiefste orgaan wat 20% van ons lichaam uitmaak. Die afgelopen maanden, sal jy saamstem, is aanraking een baie sensitieve onderwerp. Van die begin van die pandemie af en met elke nieuwe vlaag word ons herinner dat enige vorm van aanraking liefst vermy moet word. Maar interessant genoeg het mense ook sommer gauw plaasvervangers daarvoor gevind. Ons groet mekaar met vuiste of die elleboog wat teen mekaar gedruk word, en om kwetsbare bejaardes se verlangen na familie te stil, is daar die Engelse cuddle curtains gemaakt, waar een mens jou hande deur 'n speciale plastiek gordijn kan druk en so 'n geliefde aanraak. Vir die meer technologisch gevorderdes is daar selfs emojis op sociale media om een virtuele drukkie na iemand te stuur. En selfs nog voor die pandemie al daar was, was daar bewegings waar mense op hoeken van strate gestaan het en dan een gratis drukkie uitgedeel het, om iemand wat alleen of bedruk voel ook op te beer deur hulle aanraking. Nou, wanneer een mens na die Bybel kyk, dan speel aanraking ook een baie belangrike rol. En ons is vooral goed bekend met een hele paar voorbeelde in die evangelies, waar Jesus ook mense genees het deur hulle die hande op te lê. Dink maar aan die bekende verhaal van Jairus se dogtertjie en dan ook die vrou wat aan bloedvloeiing gelei het. Hierdie vrou, weet ons, het geweldig swaar gekry en sy het selfs verwerping beleef as gevolg van haar ongeneeslike kondisie. Nou, Lukas, een van die skrywers wat daaroor berig, wat self ook 'n dokter was, maak melding van hoe hierdie arme vrou by al wat 'n dokter was, maar sonder enige sukses. So haar probleem was ernstig en haar laaste hoop was die Here Jesus. Maar die vraag is, hoe kon sy die rabbiese aandag trek sonder om die Levitiese wet te oortree, wat gesê het dat sy as onrein geklassifiseer is en daarom eintlik aan niemand mag raak nie. In die antieke tye was daar verskeie taboes wat vermy moes word en die arme vrou sou weerhou om eintlik met Jesus te praat. Maar dan bedink die vrou 'n plan en ons lees daarvan in Lukas 8 vers 44. Kom, ons lees dit. Sy het nader gekom en van agter af aan die soem van sy klere geraak en haar bloedvloeiing het onmiddellik opgehou. Wanneer sy uiteindelik naby genoeg aan Jesus kom en sy klere aanraak, stop Jesus onmiddellik en dan sê hy, wie het my aangeraak? Die disippels was uit die veld geslaan met hierdie opmerking. Dit kon mos enige persoon gewees het, want hulle was immers besig om in 'n skare mense te loop. En dan antwoord Jesus hulle met een van die vreemdste verse in die Bybel, vers 46. Iemand het my aangeraak, want ek het agtergekom dat daar krag van my uitgegaan het. Nou, hierdie antwoord het my nog altyd gefassineer.
Wat zou Jesus daarmee bedoel? Het dit in daardie oomblik gevoel soos 'n batterij wat pap raak, of dalk soos 'n kortsluiting, as die krag vinnig afgaan en weer aangaan? Hoe dit ook al gebeur het, denk ek die belangrikste om op te let is dat Jesus die aanraking van een enkele persoon gevoel het, maar ook toegelaat het. En hoe wonderlik is dit nie om te weet dat die groot en almagtige Here wat ons aanbid, ook bewus is van die behoeftes van een enkele persoon. Wat dan ook verder besonders is, is die manier hoe Jesus die vrou aanspreek. Hy sê vir haar, dogter, jou geloof het jou gered. Gaan in vrede. Dis amper asof Jesus op 'n vaderlike wyse hom ontferm oor hierdie vrou wat soveel moes deurmaak en haar dan herstel in haar eer. Uit hierdie gedeelte sien ons twee tipes aanraking. In die eerste plek is daar die fisiese aanraking wat plaasvind, maar dan ook die diep geestelike aanraking wat hierdie vrou en die toeskouers se lewens ingrypend verander. Daar word vertel van peloton soldate van die geallieerde magte wat tydens die Tweede Wêreldoorlog na 'n tydperk van lang gevegte verlof gekry het om net 'n bietjie te gaan rus. En hulle toe gegaan na 'n nabygeleë dorpie, 'n Franse dorpie. En terwyl hulle deur die dorp beweeg, het een van die soldate opgemerk dat daar 'n kinderhuis in die dorp was. En aangesien dit amper Kersfees was, het hy sy medetroepe aangemoedig dat hulle iets spesiaal vir die kinders moes doen. En so het hulle besluit om al die lekker goed en kos en klere en speelgoed wat hulle in die hande kon kry vir die kinders te koop, om hulle Kersfees meer spesiaal te maak. Nou kan ons dink met hulle besoek aan die kinderhuis het daar groot opgewondenheid geheers. Al die kinders het opgewonde hulle geskenke oopgemaak. Almal behalwe 'n dogtertjie van so om en by 6 jaar oud. Sy het eenkant bly staan. En een van die soldate het die bestuurder van die kinderhuis gevra waarom die kind eenkant staan. Die kind, sê die dame, bly nou maar 'n week hier by ons en haar verhaal is eintlik baie tragies. Sy het beide haar ouers in die oorlog verloor. En hierdie soldaat wat self 'n pa van 'n klein dogtertjie was, het by die kind op sy knieë gaan sit en gesê, hier is baie geskenke. Hier is eetgoed en speelgoed en klere. Wat wil jy graag vir Kersfees hê? Die kind het skaam na hom gekyk en gesê, al wat ek wil hê, is 'n drukkie. Met ander woorde, iemand wat haar net kon vashou en verseker dat alles okay gaan wees. Is dit nie maar waaroor Kersfees gaan nie? 'N God wat neerbuig na hierdie gebroke wêreld, maar met oop arms, en wat gewone mense se lewens aanraak deur die krag van 'n baba in 'n krib. En daarom wil ek jou uitnooi om veral in hierdie adventtyd ook mense wat dit nodig het, ook aan te raak met jou teenwoordigheid. Soms is 'n hand op iemand se arm of skouer op die regte tyd die beste geskenk vir iemand wat alleen of angstig voel. En as fisiese aanraking nie moontlik is nie, kan jy steeds iemand raak deur 'n woord van bemoediging of dalk selfs deur 'n gebed. Reik hierdie week uit soos die Here ook na jou en my uitreik en raak iemand aan met sy liefde en met nuwe hoop. Amen. Kom ons bid saam. Here, dankie vir die voorreg van aanraking en hoe ons geliefdes daardeur ook kan verseker dat hulle kosbaar is vir ons. Dankie dat U ook vir ons aanraak met U teenwoordigheid en met die inwoning van U Gees. Maak ons in hierdie advent weer sensitief vir hulle wat eenkant en eensaam voel en skep geleenthede waar ons hulle kan aanraak met U liefde, met U aanvaarding en U vrede. Amen.